Ek weet, baie mense dink, waar die hek moet ek nou nog die tyd kry om 'n aanlyn besigheid te begin? Ek weet, ek was ook daar gewees, gedink, waar moet ek tyd kry vir flip en enige iets, vir net goue draai loop, let alone 'n besigheid begin. Maar dit is juis hoekom jy hierdie besigheid moet begin. Ek weet hoe dit voel. Jy jaag jou alie af die heel dag. Werk, kinders, sport. Dan moet jy nog tyd maak vir jou huis ook tussendeur. So ek weet dit voel dan soos 'n onmoontlikheid dat hoe moet ek nou nog iets nuuts leer ook? Jy wil nie, jy's gedaan, jy's moeg. En dit is hoekom dit my so lank gevat het om hierdie besigheid te begin. Toe ontdek ek hierdie ongelooflike stelsel danksy die Digital Growth Community. Meer spesifiek die Legacy Builders program. Ek bedoel, hierdie program stel jou in staat om vir 2 ure 'n dag te werk aan jou besigheid en daai besigheid te bou. So jy het nog genoeg tyd vir jou kinders, jy het genoeg tyd as jy nou nog 'n voltydse werk het om dit ook te doen. En daai program, daai stelsel, daai 2 uurtjies 'n dag gaan binnekort vir jou soveel beteken dat jy 10 teen 1 jou 9 to 5 gaan los. Ek het nou al baie mense teëgekom, ouers en jong mense wat presies so gevoel het. Overwhelmed en hulle het geen ekstra tyd nie. Maar hulle het besluit om daai 2 ure 'n dag vir hulle self te vat en hulle besigheid te begin bou. En nou begin hulle die vrugte pluk. En baie van hulle het al hulle 9 to 5s gelos. As jy gaan wag vir die regte tyd om te begin, gaan jy nooit begin nie, want die lewe word net al hoe besigger. So vat daai 2 ure, belê in jouself, belê in jou gesin, belê in jou toekoms. Los my die woord ja of WhatsApp my en ek gaan vir jou wys presies hoe jy jou lewe kan verander.